Hemelse Vader, wat een ongelooflike voorreg om op hierdie Sondag in U teenwoordigheid tot rust te kom. En daardie woordjie wat ons oor ons lippe laat rol, om te rus van ons normale. En dankie dat U hierdie dag so geskep het. Dit is die rede waarvoor U hierdie dag vir ons gegee het. Ja, Here, om U naam groot te maak tot U eer. Om te jubel en te juig, feest te vier, oor hierdie naam bo alle name. En dan ook vandag, Here, wanneer ons die belydenis maak dat U goed is, dat U altyd goed is. En Vader, wanneer ons vanochtend so bietjie anders oor hierdie tema gaan saam dink, gaan saam hoor, dan bid ons ook, Here, dat U ons sal lei ook in hierdie brandende vraag wat ons soms het, Here, as gelowiges is. Is God vir my goed? Is God vandag vir my goed? En Here, wanneer ons ook nog dieper delg in hierdie vraag, Here, dan nog dieper en dan kom dit nog helderder en duideliker na vore, om daai woordjie altyd saam te sê, is God altyd goed. En Here, ons het U nodig, want uit ons eie van nature, o Here, kan ons dit nie antwoord nie. Vader, ons wil so baie dinge sê oor hierdie een vraag, wat brand in ons. En ons probeer al daai dinge onderdruk, o Here. Maar wanneer ons vanochtend hier voor U voete kom rus, hier by die vyfde tree, agter Jesus aan op pad Golgotha, is hierdie vraag in ons harte. Dankie dat U vir ons hierdie geleentheid gee in lydenstyd om ook met U te worstel. Dat ons met U mag worstel. Dat U graag wil hê dat ons brandende vraag na U toe kan bring. Want by U is daar hoop. By U is daar lewe. En Vader, daarom bid ons ook vir daai lewendmakende Gees. Kom vul ons. Kom vul ons binneste. Sodat ons daai hoop kan ervaar, kan leef. Dat ons daai hoop kan uitdeel vir ander, want Here, dis waarvoor U ons gemaak het. U wil graag hê dat ons in 'n verhouding met U moet leef. Dis hoekom U die mens, die kroon in die skepping gemaak het. Van alles, o Here, smag U by ons 'n verhouding. En dankie dat U ons ook vanoggend kom aanraak. Kom doen dit, o Here, nie my woord nie, maar U lewende woord. In ons hoop, ons enigste hoop, ons vaste anker, ons enigste skuilplek in hierdie lewe, Jesus Christus, ons Here. Amen. God is goed altyd. Dis maklik om dit hier vanoggend te sê. Dis maklik as ons soos een liggaam staan en ons vat hande en ons bely God is goed altyd hier. Want ons glo dit. Ons glo dit, God is goed. Maar tog is dit ook in ons gemoed 'n brandende vraag soms. En wanneer ons hierdie belydenis van nader bekyk, God is goed altyd. Wie van u het nie al gehoor die volgende? God wil nie hê ons moet siek wees nie. Wie van u het al gehoor God wil nie hê dat God wil hê dat dit goed gaan met sy kinders? Dat jy voorspoed beleef. En dan die extreme forme binne hierdie stemme
Siekte kom nie van God af nie. Hoekom is jy siek? En dan gaan ons nog 'n tree bietjie dieper en dieper en ons kom uiteindelik ook by kanker. En dan hierdie stemme wat nog steeds sê, maar dis 'n produk van een of ander sonde. 'n Sonde wat jy nie bely het nie. Watter sonde het jy nie bely nie? En dan agter hierdie klomp magdom stemme wat ons nie genoeg tyd het om alles vanoggend hier op te noem nie, maar agter hierdie oortuiging, want dit is wat dit soms is, dis 'n oortuiging. God straf slegte gedrag. En God seën goeie gedrag. So as ek en jy reg optree, sal dit met ons goed gaan. En as dit met ons sleg gaan, is dit omdat ek iets verkeerd gedoen het. Maar wat as jy volgens die verstaan van hierdie saak niks verkeerd gedoen het nie? En die slegte ding gebeur. En dan nog, en nog, en nog, tot jy voel naderhand soos 'n slaan sak. Hoe kan dan gesê word, God is goed? Want jy verdien immers nie hierdie pak nie. En die antwoord op hierdie vraag, God is goed, hierdie brandende vraag vanoggend, maak by ons wakker hierdie antwoord op God is goed. Die antwoord is 'n godsbeeld. 'n Godsbeeld wat ons het. En hierdie godsbeeld wat ons het, word dan getoets aan die beeld wat ons by Jesus kry van God. Ons word onbedoeld groot met die beeld dat God 'n woedende God is. En daar's 'n baie eenvoudige voorbeeld en ek weet nie met wie van u dit gebeur nie. Ek sien 'n paar jong maats hier, maar hierdie is 'n goeie voorbeeld. Jy praat tee met jou ouers. Jy stap uit die deur uit en jy stamp jou toon. En dan kom die stemme. Sien, dis omdat jy stout was. Dis hoekom jy jou toon gestamp het. En dan is dit amper asof God wraak neem. Daai hele teorie van oorsaak en gevolg. En ons moet vanoggend mooi hoor dat dit nie 'n nuwe gedagte is nie. Oral in die antieke wêreld kry ons hierdie idee dat God 'n woedende regter is. Hy sal jou seën as dit goed gaan en hy sal jou straf as jy verkeerd doen. Dit gaan nog verder. Dit is wat die rabbies geleer is in Jesus se tyd. Dit was die mees dominante narratief van Jesus se tyd. En die rabbies het gepraat van God wat vir mense strawwe van liefde gee. Strawwe van liefde. En vandag nog bestaan dit. En vriende, ons praat nie net van ons persoonlike krisisse nie. Ons praat nie net van siekte en finansies en noem maar nog op nie. Hierdie stemme is ook daar en juis daarin en veral daarin wanneer rampe die wêreld tref. Dan hoor jy onmiddellik mense sê, God straf as gevolg van een of ander sonde. En weet julle wat? Hierdie narratief is vandag nog die mees dominante oortuiging onder Christene. Die meeste van ons glo dat God kwaad is. God beloon goed doen en hy straf verkeerd doen. 37% van Christene glo beide. God is beide veroordelend. Engels praat van judgmental en God is ook betrokke in menslike sake. En vriende, hierdie narratief fokus op dat God ons fyn dop hou. Dat hy ons net soek om 'n verkeerd, om 'n voet skeef te sit.
en dan straf hy jou. Maar vrienden, wanneer ons naar Jezus kijkt, en wanneer Jezus bezig is om die godsbeeld wat ons het te kom verander in die wereld, toe hy verkondig het, toe hy gepreek het, toe hy die mense geleer het, is dit niet die beeld wat ons bij Jezus krijgt? Nie. Dan is dit niet die beeld wat Jezus bezig is om te vormen van zijn vader nie. Jezus het zonder om te skroom gesê dat zijn vader goed is. Zonder enige bijbedoeling, zonder enige story, zonder enige gelijkenis het hy gesê, die vader is goed. Hij is goed soos geen ander. En dan kom ons bij Matteüs 19 vers 17. Waar Jezus bezig is om te praten aan een rijk jong man. In Matteüs 19 vers 17 sê Jezus, daar is net een wat goed is. Net een. En tijdens Jezus se bediening op aarde het die mense die hele tijd probeer om Jezus vast te vragen. En dan het hulle baie male ook by hierdie vraag vastgestaan, hierdie brandende vraag wat in ons wereld leef. Straf God mense met rampe? Ek wil hier, jy moet gauw saam met my kyk in Lukas 13. Lukas 13 vers 1 tot 5, Lukas 13. Lukas 13 vers 1 tot 5. Juist in daardie tyd het mense vir Jesus kon vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle: "Dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs omdat dit met hulle gebeur het? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, dan sal julle net soos hulle ook allemaal omkom. Of, daar die 18 wat dood is, toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook allemaal omkom." En dit is een van daardie gedeeltes in Godse woord wat ons so bietjie sukkel om te verstaan wat Jesus precies hier bedoel. Maar wat hier gebeur in hierdie gedeelte is dat Jesus weier om toe te tree tot die debat wat die mense bezig is om te vorm. En Jesus gaan nie deelneem aan hierdie narratief dat God straf die slegte en hy beloon die goeie. Jesus gebruik eerder 'n ander narratief. Hy gebruik die narratief dat God wil hê dat ons nie in die eerste plek moet reg doen nie. Dis nie wat God in die eerste plek wil hê nie. Wat God in die eerste plek van my en jou vra, is dat ons lewe vir hom moet oorgee. In vandagse taal in 2023 sal ons sê, om in 'n verhouding met God te leef. Dis wat het beteken om oor te gee aan die Here. En precies diezelfde, jy kan soen toe blaai, precies diezelfde hoor ons in Johannes 9 vers 2 tot 3. Ook daar hoor ons dat God geken wil word. Dat God wil hê ons met hom in een verhouding moet leef. En weer eens kom sê Jesus basies in Johannes 9 vers 2 en 3, dat ons as mens die verkeerde vraag vra. Ons vra die verkeerde vraag. Dit gaan nie oor sonde nie. Dit gaan nie oor straf en beloning nie. Maar dit gaan oor God wat in ons lewens wil deel. Dis waaroor dit gaan. En dan hoor ons dit die helderste, ek skies oor vanoggend, jy moet jy Bybel die heeltyd rondblaai.
Maar dis hoekom ek vir Loukie gesê het om nou maar nie daar op te sit al die skrifgedeeltes nie, anders gaan u daar terug aan huis toe. Maar in Matteus 5 vers 45 hoor ons dit die helderste. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. God laat reën oor die wat goed doen en die wat sleg doen, wat verkeerd doen. En vanoggend moet ons vir mekaar in die oë kyk en vir mekaar sê dat daar geen korrelasie is tussen ons gedrag en ons omstandighede nie. Daar is geen korrelasie tussen ons gedrag en ons omstandighede nie. Slegte goed gebeur nie omdat ons sleg was nie. Goeie goed gebeur nie omdat jy goed was nie. God is nie die hele tyd besig met een of ander kosmiese balansstaat en ons beloon of bestraf vir alles wat ons doen nie. Maar die vraag is nog steeds. En nou miskien kan ons hierdie vraag nou bietjie anders te vra, maar hoekom dan gebeur met party van ons goed en met party van ons sleg? Hoekom gebeur slegte goed? Eenvoudig. Vriende, ek dink ons moet vanoggend eerlik met mekaar wees. En ek het die geleentheid gehad verlede naweek om so 'n bietjie saam met die tieners in Bredasdorp te kuier. En die dinge wat daar uitgekom het, vriende, dit dwing jou na om een ding te sê. En ons moet eerlik met mekaar wees. Ons weet nie. Ons weet nie hoekom gebeur hierdie verskriklike goed met party van ons nie. Kyk, as dit goed gaan, is dit maklik. Maar as daai een slegte ding jou tref, en jy weet wat is daai slegte dinge, wat dan? Maar wat ons wel vanoggend vir mekaar kan sê, wat ons weet, is dat dit nie straf van God is nie. Daardie slegte ding wat met jou gebeur, jy moet dit vanoggend hoor. Jy moet dit dalk vir 'n vriend of 'n vriendin gaan sê wat dit moet hoor. Dis nie omdat God jou straf nie. Philip Yancey het 'n boek geskryf, Disappointment with God. En hy noem in hierdie boek drie probleme. Philip Yancey, Disappointment with God. En hy sê drie probleme. God voel vir ons onregverdig, God voel vir ons stil, God voel vir ons ver. En is dit nie 'n mooi beskrywing wanneer ons vra, hoekom gebeur slegte goed met my nie? Waar is God? Hoe voel jy wanneer daai dinge gebeur? Drie dinge. Onregverdig, stil en ver. En ek dink dis briljant en ek dink dis eenvoudig. En dan gaan hy verder in hierdie boek en hy begin voorbeelde uit die Bybel haal. En soos wat hy hierdie voorbeelde uit hierdie boek haal, uit die Bybel uit, kom 'n mens agter dat die Bybel vol is daarvan. Vol is daarvan. Gaan maar deur die hele Bybel, gaan bestudeer die Bybel van God wat dikwels vir ons onregverdig stil of ver voel. En hy begin by Eksodus. En onthou nou Eksodus. Eksodus is die boek wat praat oor die verbond, waar God 'n ooreenkoms sluit. So daar's 'n baie noue band waar hierdie mense God sien wanneer hy praat oor die verbond. Waar hy juis praat oor oorsaak en gevolg. Dit is eintlik hierdie ooreenkoms wat God met die mens sluit. So maklik sien ons dit so. Dit is 'n ooreenkoms wat God met die mens sluit. En dan gaan Eksodus nog dieper en verder, want Eksodus is die plek waar God se teenwoordigheid die duidelikste sigbaar is. Dink maar net aan die verbondsark, aan die tabernakel, God wat met Moses op die berg praat, sigbaar. Hy is by hulle, die vuurkolom, die wolkkolom. Hulle sien God se teenwoordigheid, hulle kon sien dat hy by hulle is. Hulle kon ook sien en ervaar en beleef dat God regverdig is. Hy het hulle uitgelei uit Egipte uit. Hy's regverdig. Maar wat hy dan verder gaan in sy boek en wat hy
uiteindelijk bij uitkom is dit, dat die feit dat God so sigbaar was bij hulle, dat hulle hom kon sien, ervaar en beleef, dit het gemaak, juist gemaak, dat die volk meer klaar. Die feit dat God so nabij aan hulle was, het gemaak dat hulle meer wil hê en dat hulle meer ontevrede voel. En gemeente, ons kan so deurgaan deur die hele Ou Testament. Ons lees van hierdie ervarings in konings, ons lees van dit in die profete, ons lees in die Nieuwe Testament tot by die Here Jesus Christus. En dan kom hy by 'n slotsom. God soek verhoudings met ons. Hy soek verhoudings. God wil hê ons moet hom lief hê, omdat hy ons lief het. En hier kom ons nou bij werkelijke liefde. Werkelijke liefde vra verhouding. En hoor mooi, werkelijke verhouding is niet eerst alles wat voor ons onmiddellijk helder is nie. Dis nie wanneer jy in die perfecte verhouding is staan met die Here, as jy alles helder sien nie. Nee. In ons verhouding met God soek ons juist God. En God soek ons juist omdat ons vraag het. Hy soek ons juist omdat ons onzeker is. Hy soek ons juist omdat ons smag na sy beskerming. Dis hoe God werk. Dis wie God is. En dan beteken dit liefde tussen ons en God. Dit beteken dit is wederkerig. Ons in verhouding met God. En hoe wonderlijk dat ons binnen in hierdie verhouding kan deelneem saam met God. Dat ons saam met God kan dink. Dat ek en jy saam met God kan soek. Dat ons hier as lichaam in Christus saam kan soek. En dis hoekom God vir Jesus gestuur het. Sodat ons hom kan sien. Sodat ons hom kan leer ken. Dat ons ook uiteindelijk begin om sy vorm aan te neem. Terug bij die brandende vraag. Jesus genees die blinde man. Maar wat van al die ander? Wat van al die ander blindes? Wat van al die ander siekes wat hy nie genees het nie? Die antwoord is diezelfde. God wil hê, ons moet hom lief hê. God wil hê, ons moet hom lief hê. Nie die goed wat hy vir ons kan gee nie. Ons moet God lief hê. Wat ons moet lief hê is God. Nie die goeie lewe nie. Of die bederf van die hemelse seëninge wat ons van hom ontvang nie. Of die wonderwerke tussen ons nie. Of al die seëninge waarvan ons kan getuig. Jansie gaan verder en hy sê dit so mooi. En dit is wanneer hy praat oor Jesus wat huil oor Jerusalem. Jesus staan buite Jerusalem en hy kyk na hierdie eens heilige stad, so mooi. En dan staan hy en huil oor alles wat binnen in hierdie stad gebeur. Jesus kon net daar een woord gespreek het. En die hele stad Jerusalem vernietig het met een woord. Maar in stede daarvan, kyk die Here Jesus oor die stad en hy huil. En Jansi gaan verder en hy sê, dat God hom op daai moment terughou. God steek hom in daai moment weg. En hy huil. Hoekom? Want hy begeer wat mag nie kan wen nie. Daar was nog nie een oorlog op hierdie aarde wat liefde gebring het nie. Nie een nie. Hy is 'n koning wat nie onderdanigheid soek nie, maar liefde.
Ek wil net nog een laaste ding sê oor die gedachte. God straf ons met slechte goed. Elke keer wanneer ons dit hoor, hierdie stem dat God straf ons oor ons sonde, dan moet een mens baie mooi gaan dink. Dan moet jy juist mooi gaan dink oor wat het Jesus aan die kruis gedoen. Want elke keer as ons sê God straf dier X of Y, dier een ramp of wat ook al, dan maak dit die werk van die Here Jesus Christus aan die kruis ongedaan. Dan was Jesus' verlatenheid van God, sy vernedering, die swaarkry wat hy aan die kruis ervaar en beleef het, ons swaarkry wat hy op hom geneem het, beteken dit absoluut niks. Want Jesus het juist aan die kruis gesterf, om in ons plek die straf te dra, zodat ons nie gestraf kan word nie. Ek vraag weer die vraag, hoekom gebeur slechte goed met goeie mense? Die antwoord is dieselfde. Ons weet nie. Maar wat ons weet is dat God ons lief het. Dat hy wil hê ons moet hom lief het. Dat ons in 'n liefdesverhouding met hom moet leef. En nou kom ons weer terug, dat God goed is. Godse goedheid is nie afhankelijk van wat ons by hom kan kry nie. Soos ouma wat kleinkinders bederf nie. Dis nie hoe God werk nie. Sy goedheid lê diep in verhouding wat alle omstandighede in lewe, wat alle kompleksiteite, alle emosies insluit en dit nie probeer wegsoen met 'n lekkertjie nie. God is goed altyd. Here, onze Here, hoe wonderbaar is hierdie grote naam van U. En Vader, U het ons kom herinner vanochtend, dat ons U naam kan loof en prys. En ja, Here, dat ons ook nou, in hierdie brandende vraag wat ons het, oor U goedheid en dat U goed is. Soms, Here, sê ons, ja, Here, U is goed, maar miskien dalk nie daar nie. U is goed, maar dalk nie daar nie. U is altyd goed. En dankie dat U daarom vir ons Jesus gegee het om ook daai Godsbeeld in my te vorm. Vader, ons is so maklik om met 'n antwoord al hierdie vrae te probeer antwoord. Maar Here, al daai antwoorde kom nie so duidelik na vore soos hierdie een wat ons vanoggend hoor nie. Ek weet nie. Here, ons weet nie. Maar wat ons wel weet, en dankie dat U dit vir ons gee, en dat dit 'n krag is wat van God afkom deur die Heilige Gees, is hierdie kosbare liefde. Here, ons kan nie genoeg van dit kry nie. En die wêreld daar buite het dit so nodig. En daarom bid ek ook, Here, dat ons hande en voete sal raak van U kosbare liefde. Dankie vir al die warm liefde wat hier heers, hier in Hartenbosch en in die omgewing. Vader, elkeen wat deel is van Hartenbosch en omgewing, ervaar hierdie liefde. En daarom kom hulle weer terug. En daarom kan ons ook vir U dankie sê. Mag ons nooit vergeet dat U ons smag nie. Ja, Here, U begeer ons lewe. En op hierdie pad sal U vir ons alles gee wat nodig is. Op hierdie pad, wat dalk miskien onbekend vir ons nou lyk, sal U ons help. Is U by ons? Beloof U, U is Immanuel, God by ons, God met ons. Vader, soms moet ons berge oorsteek, wat buite ons atmosfeer gaan,
wat onmoontlik voel om te klim, want daar hoog bo kan ons nie meer asemhaal nie, kan ons doodgaan. Maar met U, saam met ons, weet ons, Here, U is ons asem, U is ons lewensasem. Ons is nie afhanklik net van hierdie suurstof nie, maar van elke lewende woord wat uit U mond kom. En daarom bid ons, o Here, dat ons ook in hierdie seisoen van lijdenstijd, dat ons ook, hoe nader ons kom, oor twee tree is ons by die brood wat gebreek is, is ons by die fontein van lewe. Ons sien so daarna uit, Vader, ek wat vas van gas koeldrank, kan nie meer wag vir die oorvloed waarmee U ons gaan sien. Dit is baie klein en dit is baie eenvoudig, maar Vader, dit is ook die moeite werd om te wag. En daarom bid ek ook vir elkeen wat vanoggend hier is, wat luister en wat kyk, o Here, mag hulle geduldig wag vir daardie liefdeswoord wat U vir hulle gaan oopbreek en vir hulle uitkoms gee. As liggaam van Christus bid ons daarvoor. Dankie dat U die hoof is van hierdie liggaam. Vader, mag U ons stuur, mag U ons gebruik om hierdie lig wat ons moet skyn te laat skyn. Jesus Christus, ons enigste Here. Amen. Gemeente, ons het geleentheid om saam te staan en die Here te loof en te prys en uit te gaan hierdie week. Sing saam met my lied 524, al drie die verse, en ons bely ook daardeur, in woord en daad, God is vir ons goed. Kom ons staan. Gemeente in die Here Jesus, mag jy vanoggend hoor dat God goed is. En in hierdie goedheid van die Here kom hy ook na ons nou hier en hy kom seën ons met sy onvoorwaardelike liefde wat ons beskerm, wat vir ons sê ons is kinders van God. Jesus Christus kom seën jou ook met sy genade om vir jou te sê jy is verlos, jy is vry. Jy kan in oorvloed en met vreugde gaan leef. En om dit te doen, gee hy vir ons sy Heilige Gees, die krag, die berader, om ons te lei na dit wat die Here wil. Gaan hierdie week in, gaan wees lief en ervaar God se goedheid. Amen.
Spurring